Hallo julle, ek is Scarlett vir die wat nou nog nie weet nie. Ek is 17 jaar oud. En ek is opgedres vanaand. My een vriendin verjaar, so ons gaan bietjie gaan uit eet, maar in elk geval. So het daar iets in my hart gekom, laasweek Woensdag oor nie goed genoeg voel nie, my harde werk wys nie en dis ek besig om onder te kry en ek gaan na my pa toe. Ek sê pappa, iets is besig om onder te kry. Ek kry nie punte wat ek wil hê nie. Daar's mense wat hier en daar 'n opmerking maak en dit is besig om onder te kry. En hy sê vir my sussie, gaan vat hierdie boek. Hy noem my sussie. Sussie, gaan vat hierdie boek en gaan lees net 'n paar bladsye. En die boek se naam is The Let Them Theory. Ja, en ek lees toe van bladsy 17 tot 30 en ek sit die boek so neer en ek was baas, ek het so ver in die boek gelees want ek hou nie van lees nie. En ek vat die boek en ek soos wow. Wow, hierdie woorde is nogals powerful. En ek gaan na my pa toe, ek sê o, ek verstaan nou 'n bietjie beter oor die perspektiewe waarvan af 'n mens moet kyk en hoe om dit te hanteer. En hy sê ja, sussie, dis die strategie eintlik nou vir die lewe. En ek dink aan myself, oh my word, ja. En the let them theory is as iemand iets sê, dan dink jy net by jouself, let them. As hierdie onderwyser besluit om vir jou daai punt te gee, let them. So dit het oor my hart gekom en ek het dit toe probeer toepas en toepas en toepas en dit laat 'n mens ligter voel. Dit laat jou, want hoe meer jy oor iets dink, hoe meer gee jy energie vir iemand of iets wat dit nie verdien nie, hoe minder tyd het jy vir jouself. So hoe meer jy sê let them. Let them have their opinion. Let them criticize. Let them say what they want to say. Sodra jy net dink let them, dan dadelik switch your mind en jy het tyd vir iets anders. So ja, sodra jy nie goed genoeg voel oor iemand wat iets gesê het nie of oor 'n punt of whatever, sê net let them. Let them. Let them mean. Let them. Dan gaan jy aan. Want daai ding wat hulle gesê het, verdien nie jou energie nie. Daai persoon wat dit gesê het, verdien nie jou energie nie. So ja, daar is wat oor my hart gekom het en ek hoop dit raak dalk aan iemand wat dit moes hoor. Ja.